het Jesus uit die dood uit opgestaan. Want al hierdie dinge kan gebeur, en al hierdie dinge is mooi om te sê, maar as Jesus nie uit die dood uit opgestaan het nie, dan is ons Christelike geloof niks werd nie. Dan sê een mens soos ek en jy, maak nie saak wat gesê is nie. So hier is die ding. Matteus 16 vers 21, lees ons dat Jesus gesê het, van toe af het Jesus dit vir sy disciples duidelik begin stel, dat hy in Jerusalem toe moet gaan, en baie moet lei onder die familiehoofde, die priesterhoofde, en die skrifgeleerdes, en dat hy doodgemaak moet word, en die derde dag uit die dood moet opgewek word. So Jesus het dit voorspel, hy het gesê, luister, ek gaan doodgemaak word, maar ek gaan opstaan uit die dood. Dit het hy gesê voordat het gebeur het. So die heel belangrikste vraag wat ek en jy moet antwoord, is wat het gebeur na die kruisiging? Het Jesus werklik opgestaan uit die dood? Het hy die dood oorwin? Het hy oorwinning gebring vir my en vir jou sonde? Het hy die verlossing gebring of het hy nie? Indien hy dit nie gedoen het nie, en indien hy nie opgestaan het nie, dan is Jesus eindelijk besig met 'n bedrogspel. Dan was Jesus een volslaan leenaar, of hy was kranksinnig, en dan is daar niks mooi nie, ek kan nie net aanhang en sê, maar weet, Jesus was net een goeie mens nie, dis nie genoeg nie, dan was hy totaal en al vol van bedrog. Die ander kant is, as dit wel gebeur het, dan is die Heere Jesus God, en behoort ek en jou om te aanbid, en as ek nie om gaan aanbid nie, as ek om nie gaan aanvaar as verlosser nie, gaan ek om ontmoet as regter. En dis 'n belangrike ding, daar is nie 'n middelweg nie. Daar is nie 'n middelweg nie. Ek kan nie net sê, Jesus was 'n goeie mens, en ek kan aanvaar as 'n goeie mens, en dis ok nie. Ek moet besluit, is dit bedrog, of is dit die waarheid? En as ek daai besluit geneem het, wil ek net vir jou 6 oorwegings gee, voordat ons die nagmaal bedien. Nommer 1, die eerste getuie was vroue. Nou dit beteken vir ons dalk nou niks nie, want vroue het gelyke regte in hierdie samelewing. Maar in daardie samelewing waar Jesus geleef het, was vrouens en kinders gelykgestel. Nou jy kan dink, as ek in die hof moet getuig teen 'n 6-jarige, hoeveel is dit werd? Nou, vrouens, ek is jammer, maar dit was die tyd waarin hulle geleef het. Dit was nie Jesus' skuld nie, was die Romeinse en die Griekse regeringse skuld. Maar die eerste getuie was vroue. En Jesus het eerste verskyn aan vroue. So, ek en jy sou dit nie doen nie, want is die krediet waardig nie. Maar die feit dat dit gebeur het, wys dat daar waarde in is. Jesus, dis nie, wie van julle was al in die hof? En moes getuig het, ek wil net sien. Ok, ek hoop nie julle het gejok nie. Ok, want as jy moet gaan getuig, moet jy die waarheid praat. En die feit dat dit vroue is, dat God gekies het om aan vroue, wat nie kredietwaardigheid gehad het, nie eerste te verskyn, was die eerste getuie is, gee dit kredietwaardigheid in itself. Dis asof as 'n kind dit sê met oortuiging, dan moet dit toch waar wees, alhoewel ons geneig is om nie te glo nie. Die tweede oortuiging of oorweging is, die disciples het bly glo na Jesus' kruisiging. En hulle het verkondig. En hoorie, dis nie asof hulle besigheid uit kon bedryf nie. Meeste disciples was doodgemaak vir hulle geloof. Net Johannes, die disipel, is nie doodgemaak nie. Al die ander is vermoor. Nou, ek weet nie van julle nie, maar ek gaan nie 'n losing battle veg nie. As ek weet, hierdie ding is nie waar nie, en ek sien Eras word doodgemaak vir sy geloof, luister dan sê ek uit, tensy dit waar was. Ok? Nommer 3, Jesus sy eie broers het na sy kruisiging tot bekering gekom, en het geskryf in Jakobus en Jonas, 2 boeke wat in ons Bybel is, van Jesus se kruisdood, van sy opstanding en sy oorwinning. Nou luister, jy weet, as sy broers nie in hom geglo het nie, moes daar iets groot gebeur het in hulle lewe, dat hulle begin glo het na die tyd, en dat hulle eie lewe sou opgee. Net vir julle sê, Jakobus is met klippe doodgegooi, en Judas is middeldeur gesaag, omdat hy geglo het in sy eie broer. Nou, ek weet nie van julle nie, ek sal baie ver gaan vir 'n saak, maar ek sal nie doodgemaak word as ek nie oortuig is, dis die waarheid nie. Stem julle saam. Vierde oortuig, daar was 500 mense op een slag aan wie Jesus verskyn het. Jy kan nie 500 mense om die boslyn. En dan het 'n groot aantal priesters tot bekering gekom. Mense wat nie geglo het in die evangelie nie, in Handelinge het hulle tot bekering gekom. En dan Paulus, wat self die kerk vervolg het, Christene laat doodmaak het, het tot bekering gekom en het Jesus begin dien. So, Eras, jy kan vorentoe kom. 'N ooggetuie is die sterkste tipe getuie wat daar is. Jy kan op een kredietwaardige ooggetuie in Amerika iemand tot die dood veroordeel kry. Ons het nie een ooggetuie nie. Ons het baie ooggetuies wat hieroor te praat het. So die oortuig, die getuienis is absoluut oorweldigend dat Jesus werklik opgestaan het uit die dood. Nou vriende, ons gaan nou die nagmaal gebruik. Die nagmaal gaan uitgedeel word. Maar ek wil dalk hierdie 2 verse net lees voordat ek vir julle gebed doen. In 1 Johannes 5 vers 13 lees ons, Johannes skryf, hy sê, hierdie skryf ek aan julle, so dat julle kan weet, dat julle die ewige lewe het, julle wat in die Seun van God glo. Nou, ouens, dis hoekom ons 'n boodskap soos hierdie doen. Net om weer daai fondasie vas te lê, om te sê, ons glo nie net omdat ons glo nie.
Daar is een rede hoekom ons glo. In Johannes 10 vers 10 staan daar, een dief kom net om te steel en te slag en uit te roei. En het kan wees dat die dief dalk al begin steel het in jou leven, dat die dief al by jou kom roof het, en dat daar twyfel in jou hart is. En my gebed is dat jy werklik, jou geloofvastigheid sal kry in die Here Jesus, en dat jy dieper vrymoedigheid sal hê om te getuig.